Ons is besig om te kyk na die fondasiewaarheid dat God is beskikbaar en dat hy met ons 'n verhouding wil hê. En hierdie Sondag het Andries pragtig met ons gepraat oor dat God saam met ons werk en dat gebed 'n manier is hoe ons inskakel by God, maar dan ook hoe ons God vra om saam met ons te wees. Nou ek weet nie hoe dit met jou werk en jou gewone verhoudings nie, maar ek vind dat baie keer is een van die belangrikste dinge wat ek moet doen, is om van my voorveronderstellings in verhoudings ontslae te raak. Baie keer dink ek iemand wil presies doen wat ek doen, of ek is nie heeltemal bewus wat hulle wil hê ek moet doen vir hulle nie. En dan wat ons gewoonlik doen is, ons het gesprekke waar ons hierdie voorveronderstellings net uitklaar. En hierdie week se oefening het te doen daarmee. Is ons gaan begin werk met een van die bekendste versies in die Bybel wat veral gebruik word in gebed. En dis 'n vers in Psalm 37 wat sê, verlustig jou in hom en hy sal jou gee die begeertes van jou hart. Nou baie mense dink dat hierdie versie beteken dat ek net bietjie moet bid en myself verlustig en dan kan ek God vra net wat ek wil. Of ek moet net so bietjie praise and worship op 'n Sondag en as ek dan klaar gepraise and worship het, dan kan ek hom net vra wat ek wil. Ek kan hom vra vir 'n nice kar of 'n nice huis of wat ook al. Maar deel van die pragt van daai vers is dat soos wat ek myself in God verlustig, begin ek hoor hoe ek saam met hom kan werk en hoe hy my uitnooi binne in hierdie verhouding in. En so hierdie week gaan ons jou vra om hierdie oefening te doen waar jy jouself verlustig in God deur byvoorbeeld 'n stuk in die Bybel te lees en dan net die vraag te vra, hoe nooi hierdie stuk my uit om saam met God te werk? En dan in jou gebedstyd kan jy dalk vra, Here, sal U asseblief my help om hierdie te doen deur ook saam met my te werk? En so hierdie raak 'n pragtige manier hoe ek kan kyk hoe ek saam met God kan werk. Ek verlustig my in hom en dan gee hy my die begeertes van my hart. En dalk in hierdie week soos wat jy hierdie oefening doen, kom jy agter dat daar areas in jou lewe is waar jy nog nie saamwerk nie. Of kom jy agter dat jy nog nie God ingenooi het in areas van jou lewe om saam met hom te werk nie. En hierdie kan 'n fantastiese oefening daarvoor wees. So vat daai psalmversie, Psalm 37, skryf dit dan neer en dan begin jy dit beoefen deur in 'n teks in te werk en net te vra, hoe nooi hierdie my in tot samewerking en hoe kan ek God uitnooi om saam met my te werk? Ek hoop jy het 'n lekker week. Geniet hierdie oefening en ek dink as jy dit doen, sal jy uitvind dat ons God is beskikbaar en wil met jou 'n verhouding hê.